welkom bij volgens eredienst wat vanuit mijn karaat gebeur soos die vorige twee keer. Baie dankie dat hier reeds of steeds deel is ook van die reeks opbouw en herstel. Ons het so bietjie stilgestaan bij een paar goede afgelopen twee weke waarby ek so kortliks het gaan aansluit om ons geheer net weer te verfris. En dan gaan ons bietjie vir dag verder kyk in die wonderlike story van Nehemia. En die thema van vandag is inspecteer en inspireer. So met dit in gedagte, kom ons begin hierdie diens dan ook met die voetum uit 2 Korintiërs 5 vers 14 en vers 15. Daar staan die liefde van Christus dring ons. Dit is ons inspirasie. Omdat ons tot die insig gekom het dat een vir almal gesterf het en dit beteken dat almal gesterf het. En hy het vir almal gesterf sodat die wat lewe nie meer vir hulle self moet lewe nie, maar vir hom wat vir hulle gesterf het en uit die dood opgewek is. Daar die inspeksie gebeur en op grond van dit is daar die inspirasie. Volgende staan is albei stil. Volgende kan ek julle dan ook so groet met die woorde uit 2 Korintiërs 1 vers 2 genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Heer Jesus Christus. Amen. Kom ons by so sit, dan sing ons hier die volgende twee liedere ook lekker hartlik saam en daarna gaan ons oor na die skriflesing en die woordverkondiging. Van vroeg van
die vorige twee keer saam gekyk het, sou onthou dat ons verlede keer stilgestaan het by visie, beplan en aksie. Toe het ek gesê, hier het ek 'n visie van 'n kas, ek moet hom beplan, ek moet sê wat moet waar kom, en dan moet ek tot aksie oorgaan. So op hierdie stadium het ek die hout aangekoop, jy sal sien, hierso het ek die wiele aangekoop, ek wil graag 'n kas hê wat ek kan rondbeweeg, hierso die raad. So ek het die wiele aangekoop, die hout staan reg hier in die garage. Nou moet ek net nog een bietjie inspekteer en dan moet ek dit klaar bou. So dit is waar ons hier staan moet staan, jy sal sien, dit is heel wat skoner, alhoewel die muur is nog een bietjie vuil van die rak wat ek afgehaal het, ek moet daar 'n bietjie skoon maak. Hier sal jy sien al die botteltjies, hier was dit klomp goed, ek het al hier is 'n bietjie gevorder hier. En hier al die skroewe en boute en spykers en hakkies en allerlei sulke klein goedjies wat die mens gewoonlik in pakkies koop. Is alles veilig gebeere, dit sal, hierdie is my plan om het binnen in hierdie kas te sit in een grotere gelaai of twee, maar houd op, jy sal dit so in die volgende twee keer episode sien, en dit is nie een belofte nie, of dit is seker een belofte, maar dit is nie een belofte nie, ek moet dit doen, ek het beloof ek gaan dit doen, daarom moet ek dit doen, so iewers gaan ek die tyd vind om dit klaar te kry. En dit is nogal lekker, vir my is dit echt wel so, as ek hier in die raads bezig was die dag, dit het nogal lang gevat en ek was nogal moeg hier aan, maar so is dit in baie dinge, as jy iets by die huis gedoen het, geverf het, of reg gepak het, of iets niets geskuif het, of iets niets gekry het, dan gaan slaap jy nogal so met die tevredenheid in jou hart, en morgen as jy opstaan, is dit amper die eerste ding wat jy gaan doen, is jy wil net weer gaan kyk hoe het lyk. As jy eers tuin gemaak en dan stap jy net weer uit en dan gaan loer jy net weer en dan sê jy net weer gelukkig met dit wat al gebeur. So het ek een paar keer in die garage ingekom. Ek het terloops ook een buislig in my garage ingesit. Dit is ook my lig ook so'n bietjie beter is. Want ek het een baie slecht lig gehad in die garage. So ek het soms een paar keer na dit kom kyk en net wie hier kom loer, hoe alles nog lyk. En dit is lekker om sulke dinge te kan doen in om jy huis, om iets te kan opbou, of te kan regmaak, of te kan herstel. En dit is nogal een bevredigende gevoel wat jy kry. Maar, hierdie reeks gaan nie oor die dinge wat jy in en om jou huis kan verbeter of regmaak nie. Hierdie gaan oor verbeteringe in jou lewe. Vooral in jou lewe as 'n Christen, en dit is natuurlik baie moeiliker. Soms is dit ook vir ons moeilik om agter te kom of die dinge wat jy doen in jou eie lewe enigszins jou laat vorentoe beweeg. Dit is moeilik om raak te sien of die klein trekkies wat jy gee een verskil maak. Jy kom amper eens agter dat jy die klein trekkies gee, maar jy weet dat jy moet aangaan, jy moet vorentoe gaan. En dis hoekom ek die vorige twee keer die vraag gevra het, wat is gebreek in jou wêreld wat herstel moet word? Maar dit is belangrijk om dit te kan identificeer, om my klein trekkies te begin gee, al raak een mens moedeloos, al dink jy maak jy verskillie, maar jy moet dit identificeer om iets te kan beginne doen. Misschien dink jy, my eetgewoontes is een massieve probleem, ek sal een verandering moet aanbring in my dieet, hoe ek eet, wat ek eet, hoe ek drink, wat ek drink, en daai klein trekkies is die begin. Misschien leef jy in hierdie moeilike tyd waar ons onsself bevind in werklike spanning en in angs, en dan sal die angs jou opvreed, spanning sal jou oorweldig, en dan te weet, wat is my volgende tree, wat is die posisie waar ek sit as ek het voor die Here bring, en wat is die volgende klein treekie waar die Here ook vir my duidelik wys ek moet neem, en ook hierdie tyd waar ons saam gaan dalk jou finansies lyk beroerd. Weet jy hoe ons al die rekeninge gaan betaal en weer uit die moeilikheid uit gaan kom nie. Maar iewers moet jy 'n tree begin gee vorentoe. En as jy terugkyk op 'n stadium, dan sien jy dit het op 'n verskil gemaak. So daai worstelinge waarmee jy dalk op hierdie stadium voor die Here staan en wat jy hom toe gebring het, gaan ons in die nie letterlike, maar geestelike 52 dae van hierdie reeks voor die Here bring. Ons bring het al reeds vir jyre afgelopen 4 weke, ons gaan het steeds voor hom bring, jy kan het doen, stuur jy gebedsversoeke ook in ons, wil as gemeente ook saam bid in die tyd, want wat het Nehemia daar gekry in 52 dae, minder as 2 maande, het hy die mure van Jerusalem herbou, wat sommige gedink het, jare, selfs dekades, moes neem. Maar sien ons, die God
wat die gebroken dele van ons levens nie net wil herbou nie, maar ook kan herbou, as ons hom toelaat. God het vir ons 'n goddelike blauwdruk gegee in sy woord, en dis hoekom ons in hierdie reeks stilstaan by die boek van Nehemia. As ook saam bid vir 52 dae vir elke en vir alle gebrokenheid. Doodgewone, alledaagse ou Nehemia kry die uitsonderlike las wat swaar op sy hart lê. En dit is, hy ontvang die nuus dat die mure van sy tuisdorp Jerusalem vervalle lê en niemand het nog begin om dit te herbou nie vir 140 jaar. En wat het Nehemia vir 'n lewe gedoen? Onthou, hy was nie 'n groot kontrakteur nie, hy was nie polities invloedryk nie, hy was nie 'n magtige koning of 'n uitgesproke profeet of 'n geliefde priester, dat hy 'n klomp mense maklik rondom sou kry om hierdie projekte of hierdie projek aan te pak nie. Nee, Nehemia was 'n skinker. Dit was sy dagtaak om vir die koning sy wyn te bring. Hy was 'n verheerlikte wynproewer op 'n goeie dag. Op 'n slegte dag, as die wyn vergiftig is, was daar nie juist baie werksekuriteit of gesondheidsvoordele vir hom nie. En dan kom Nehemia voor die koning Artasasta, een van die magtigste heersers van die antieke wêreld. En wanneer hy voor 'n Persiese koning kom verskyn in sy paleis, dan moet jy beter sorg dat daar glimlag op jou gesig is, want die lewe is mos net 'n fees. Maar as sien dit daarvan is 'n hartseer. En is sigbaar op sy gesig. So die koning sê, Nehemia, jy was nog nooit van tevore hartseer in my teenwoordigheid nie. Wat is aan die gang? En dan sê Nehemia, waarom sou my gesig nie somber wees wanneer die stad, die plek van my voorouers se grafte, vervalle lê en sy poorte deur vuur verteer is nie? Hoe kan jy verwag, koning, dat ek moet aangaan asof alles reg is, terwyl dit nie is nie? In my tuisdorp lê alles vervalle. En koning Artasasta sê vir hom, Nehemia, wat het jy nodig van my af? En dan sit hier, asof Nehemia amper so vir homself sê in daai oomblik, genade, ek loop te alreeds hierdie lewensrisiko, so ek kan net so wel maar alles bekend maak. So koning, sê hy, ek het 3 dinge van jou nodig. Ek het tyd af nodig om terug te gaan Jerusalem toe, en nie net dit nie, ek het ook nodig dat u vir my sal briewe skryf, so dat ek veilig kan deurreis van hier tot daar, en derdens het ek ook van die hout nodig wat daar in jou woud is. Ek het die hulpbronne nodig, so dat ek die mure van Jerusalem kan gaan herbou. Nehemia is vir ons die toonbeeld van hoe uitnemende gelowiges, kinders van die Here, wat ook soms moet lyding neem in alle situasies, optree. Eerstens, wat doen hy? Hy beskryf sy visie duidelik. En omdat hy 'n duidelike visie het, kan hy ook 'n dapper versoek rig aan die koning op grond van daardie visie. En hy is dus bereid om ook te vra vir hulp. Nehemia kon baie goeie dinge gaan doen het in Jerusalem. Hy kon gegaan het en hy kon 'n skool gaan bou het, hy kon 'n hospitaal gaan bou het. Maar sy fokus was die muur. En daarom was die vraag van laas keer, dat jy moet weet duidelik wat roep God jou om te doen. Wat is die las wat God op jou hart gelê het? Jou opdrag van hom af. As jy duidelik weet wat jou visie is en dit duidelik beskryf, 'n haalbare visie, 'n praktiese visie, 'n konkrete visie, dan wys Nehemia vir ons ook die volgende stap, en dit is om noukeurig te beplan. Nehemia was die man met die plan. Hy het presies geweet hoeveel hout hy sou nodig hê en waarom dit te kry. Hy het geweet wat hy nodig het om veilig van Persië, hedendaagse Iran, te reis na Jerusalem toe. Hy het 'n duidelike plan gehad, ook 'n reisplan.
Maar vir hy plan om te realiseer, moet jy die belangrike vraag beantwoord. Wat is my volgende stap? Wat is die volgende klein treekie wat ek kan gee? So wat is jou volgende stap? Om die gebroken dele van jou lewe en van die wêreld rondom jou te herbou. Ek het verlede keer 'n bietjie terugvoer gegee oor Janu. En ek wil vandag nog 'n bietjie meer oor deel van hoe dit met hom gegaan het. Klein treetjies, werklike klein treetjies wat hy gegee het. En daar's 'n pragtige video, ek sal die skakel vir hierdie video in die beskrywing sit onder aan hierdie video, kan jy daar gaan kyk. 'n Video wat iemand gemaak het wat mooi die vooruitgang wys, die groei stap vir stap, elke dag, wat daar was by hom oor die afgelope 2 maande, bietjie meer op. En elke dag as ek by Janu gekom het, en ek het ietsie kleins gesien, so ek net vir hom gesê het, wel gedaan, ou seun, klein treetjies, elke dag, 'n bietjie beter. En die afgelope week, 2 weke, is dit asof ons kan terugkyk, en met 'n traan in jou oog, en met dankbaarheid in jou hart, net kan sê, ons het nie geweet waar ons gaan uitkom nie, maar ons het die tree gegee, treekie vir treekie, dag vir dag. En op hierdie stadium het ek vir Janu gesê, verlede week, ou seun, dis nou nie meer klein treekies nie. Dis nou so 'n groot treek. So kyk gou hierdie 3 snitte wat ek gou vir julle wil wys, saam. Dis yoghurt. Nog happie. Vat nog happie. Is dit lekker? Lekker! O, lekker! Is dit lekker? Ja, is dit lekker? Is dit aflek? Nee. Is dit lekker? Dat is hy. Smaak! Sien, om jou lewe te herbou, op te bou, te herstel, gebeur stap vir stap, dag vir dag, klein treetjies, en dan skielik op 'n dag, dan besef jy dat dit nie meer klein treetjies is nie, maar dit is nou groot treetjies. En alles wat verby is, het 'n rol gespeel, het saak gemaak, het bygedra tot die plek waar jy nou is. En jy besef jy het eintlik al baie bereik. En in vandag se 3de boodskap in hierdie reeks sien ons in 'n e-mail agterkom dat al die klein treetjies saamwerk om iets groot te bereik. Voordat ons gaan saam lees, kom ons maak ons oë toe en dan bid ons saam. Here, dankie dat U so groot en goeie God is. Dat ons elke dag
Leef vanuit die goedheid. Leef vanuit die liefde vir ons, die omgee vir ons. Dankie dat U ons gebede hoor. Dat U die Gees in ons hele lichaam is, in ons harte en in ons emoties en in ons denken. En dat U besig is om het te heilig. Heere, dankie dat U weer vir ons moed gee. Dankie dat dit is wat ons dapper maak. Dankie dat dit U Gees is wat ons dring om die volgende klein trekkie te kan gee. Heere, laat ons sien wat U sien. Laat ons droom wat U droom. Ook vir my lewe en vir my herstel. Dankie vir die boek van Nehemia. En dankie dat ons vanoggend ook kan saam lees en ook verder kan saam dink oor hierdie gedeelte. Kom leer vir ons en kom inspireer hier vir ons. Volgend deur die woord. As ons op ons eie menslike manier sou doen en deur ons eie krag sou dit maar net 'n boek wees, net woorde. Maar deur die Gees en deur die teenwoordigheid in ons en by ons weet ons dat hierdie woorde raak lewend en die boodskap het lewe. Ons kom bid dat U dit ook so vir ons sal doen volgend in Jesus naam. Amen. So ons lees saam uit Nehemia 2, ons gaan lees vers 11 tot by vers 18. Ek gaan weer eens hierdie verhaal van Nehemia alleen om net so wonderlik daartoe stuk vir stuk lees en dan net die net dat bietjie ons laat dink oor elke ding wat besig is om hier in hierdie verhaal te gebeur. So hierdie verhaal begin in vers 11 en daar staan eenvoudig: ek het by Jerusalem aangekom. Nou daar gebeur so baie in hierdie 5 woorde wat hier staan, want dit is 'n eenvoudige stelling, maar Nehemia moes 1600 km ver reis vanaf die vestingstad Susan in Persië na Jerusalem. En hierdie is nie 'n maklike reis soos ons dit vandag sou doen nie. Klim in 'n kar of klim in 'n vliegtuig en jy's daar nie. Wat moes hy doen? Hy moes gebruik maak van sy getroue 4x4 kameel om 'n reis van oor die 4 maande af te lê. Geduld, lang pad, en ons lees, ek het by Jerusalem aangekom, so baie het hier gebeur, en Nehemia het geweet, hy gaan Jerusalem toe, hy gaan na 'n groot stad toe. Nou hierdie is 'n voorstel van hoe Jerusalem gelyk het voor die mure verwoes is. Sy kunstenaars voorstel nogal 'n baie mooi prent wat ons hier het, en ons sou maklik kon verwag het dat hy het nog geweet die mure is herbou, maar wat hy sou verwag het as hy na groot stad toe gaan is om iets te sien soos hierdie van Jerusalem. Hierdie is 'n prentjie van die Damaskuspoort by Jerusalem vandag, eintlik 'n toeriste attraksie as jy so toe gaan met besienswaardigheid. En hierdie poorte is versterk, groot, is nogal intimiderend. So as jy hierdie plek beplan om aan te val, dan sal jy nogal sê, manne, ons sal ons storie moet ken, want die poorte het nie so oopgestaan, soos jy nie natuurlijk toegemaak en gaan met groot deure. Maar wanneer Nehemia by Jerusalem kom, dan is dit nie wat hy aantref nie. Hy tref eerder iets soos hierdie aan. Vervalle bourommel. Oral. Hope op hope. Geen mure wat staan nie. 'N prentjie van verwoesting en vernietiging. Amper van vernedering. Ons is oorwin. Hierdie prentjie is 'n toneel uit die Tweede Wêreldoorlog en is een hoop puin. En dit is presies wat Nehemia begroet het. Hope en hope, gebrokenheid en bourom. So dis wat ons daar, dis wat hy daar aantref, wat ons sien wat Nehemia daar aantref, en dan lees ons verder in vers 11, en toe ek 3 dae lank daar was, het ek in die nag gereed gemaak, ek en 'n paar manne saam met my. Ek het echter niemand ingelig oor wat my God my op die hart gelê het om vir Jerusalem te doen nie. Daar was nie 'n dier by my nie, behalwe die dier waarop ek gery het. Nehemia het nie van almal vertel wat sy visie was nie. Hy kom maar aan tussen hierdie mense, maar niemand weet eintlik hoekom is hy daar nie. En tog vertel hy ook vir niemand wat sy visie is nie. Wat leer ons hieruit? Dis nogal selektief, of dis nogal belangrik om selektief te wees
met wie jy jou visie aanvanklik deel. Want party mense, dankie tog vir hulle, met wie jou visie sou deel, sal saam met jou opgewonde raak. Hulle sal as dit ware rondom jou vergader om jou te bemoedig en jou te ondersteun. Maar ongelukkig is daar ook ander mense wat jou sal ontmoedig. Wat jy sommer sal afkraak en sê, nee, ek dink dis 'n stupid visie. Ek dink nie dit gaan werk nie. Hulle sal jou laat ontspoor, hulle sal jou visie afbreek. Daarom hou Nehemia sy visie vir homself. En hy neem net 'n paar manne met hom saam om die muur te gaan inspekteer. Ons lees in vers 13, ek het in die nag, so dis waar dit alles stil is, die minste mense sal weet waarmee jy besig is, geheimsinnigheid, lees ons ook amper hierdie woorde, dat hy in die nag deur die dalpoort gegaan het, uitgegaan het by die Jakkalsfontein langs na die Ashooppoort. Ek het die muur van Jerusalem wat afgebreek was en die poorte wat deur vuur verteer was, nagegaan. So Nehemia begin hier by die westelike poort, die dalpoort, en dan loop hy suid in die rigting van die Ashooppoort. Nou die naam van die Ashooppoort is nogal interessant. En die 1953 vertaling het gepraat van die Aspoort, die 1983 vertaling het gepraat van die Phyllispoort, die meeste Engelse vertalings praat van the Dung Gate. Nou Dung is mis. Die Hebreëse woord wat hier gebruik word vir hierdie poort se naam kan inderdaad verwys na as, vullis of mis, hoop. So hier is hoe die Ashoop poort vandag lyk. Heel netjies, skoon en skaflik, maar in die antieke tye was dit nie die plek waar jy jouself wou bevind het nie. Dis eintlik die poort wat jy al vermy het, want dit was die poort waardeur al die vullis van die stad uitgeneem is, al die gemors, al die goed wat weggegooi word. Dis ook die poort waardeur die mis van diere, maar ook van mense uitgeneem was, weggegooi is. Want daar was ons nou nie binnenshuise, toilette en rioolstelsels in daardie tyd nie. So, jy kan jou indink hoe dit hier moes ruik. En die feit van die saak is echter, as jy dit in afneem, dat Jerusalem is in so slegte toestand, dat selfs die poefpoort vervalle gelê het. Selfs dit was afgebreek. Dit was 'n totale gemors. Letterlik en figuurlik. En Nehemia sien hierdie vernietiging in die nag en dan gaan hy verder, vers 14. Toe het ek oorgegaan na die fonteinpoort, na die koningse dam. Maar daar was nie 'n plek waar my rydier kon deurgaan nie. Ek het toe in die nag met die dal langs opgegaan en die muur nagegaan, waarna ek teruggekeer en weer by die dalpoort ingegaan het. So Nehemia beweeg suid, hy kom eerste by die vervalle poort, hierdie rooi kruisie, en dan beweeg hy weer verder in 'n noordelike rigting, en hy kom by nog 'n vervalle poort, die volgende rooi kruisie, waar hy nie eens kan deurgaan nie, daar is die plek nie, alles die verval is, so dan gaan hy rondom, en uiteindelik dan besluit hy van alles wat hy sien, ek het genoeg gesien. Ek hoef nie verder te inspekteer nie. Voordat Nehemia echter kon oorgaan tot enige aksie, sien ons hier, hy gaan stel eers deeglik ondersoek in, en hy inspekteer die skade noukeurig, met sy eie oë, sodat hy deeglik bewus kan wees van presies hoe gebroke en disfunksioneel dit werklik is in Jerusalem. Dis moontlik 'n verdere rede hoekom hy nog nie tot op hierdie punt sy visie gedeel het nie, want hy weet die situasie lyk sleg, maar hy is nog nie seker presies hoe erg sleg dit is nie. Dit gebeur so maklik dat wanneer ons met gebrokenheid in ons lewens sit, ons kom agter iets is fout en ek moet 'n plan maak met iets,
dat ons dadelijk iets daarna wil doen. Ons wil tot actie oorgaan. Dis die makkelijker ding, vooral vir mans. Maar soos Nehemia is het wijs om vir 'n oomblik net te tree terug te gee, om hierdie gebrokenheid te kan ondersoek, deeglik, terug te staan, stil te staan, en te kyk hoe erg is die skade, soos Nehemia die gebroken mure en die poorte ondersoek het. Ons het gesien dat die ashooppoort verwoes was, as ook die fonteinpoort, groot dele van die mure het omgeleef. Nehemia inspekteer al daardie gebroken dele, en dit sou ons het ook behoort te doen, te midde van die gebrokenheid in ons eie lewens, of die gebrokenheid in ons wêreld. En sien die poorte, hoekom was die poorte belangrik in enige groot stad? Poorte het eintlik maar net een doel gehad, en dit was om die vijand uit te hou. Poorte is toegemaak om die vijand uit te hou. So wanneer jou poorte vervalle gelê het, poorte was verwoes, ingang was verwoes, daar was al groot gate waar die vijand kon inkom, en allerhande skade aanrig in jou stad. So as jy die gebroken dele van jou lewe wil herbou, moet jy begin deur die poorte op te bou en te versterk. As ons nou baie konkreet daaroor kan dink, miskien is daai vervalle poort in jou huwelik kommunikasie. Jy het dalk al gebid daaroor of daarvoor. Maar wat doen jy daaromtrent? Nehemia het beide gebid en dan gedoen. Nadat hy gebid het, dan gaan hy tot aksie oor. Hy bid en dan neem hy die volgende stap. Hy gee die volgende trekkie. So nadat jy gebid en gevra het, wat is my volgende stap ten opsigte van ons kommunikasie in die huwelik, is het al wys om 'n afspraak te gaan maak met 'n berader. Dit te oorweeg. Iemand wat jou kan help om hierdie gat in jylle muur toe te maak, so dat jy die muur kan beginne herbou, opbou en herstel. Daar moet ek iets lees oor kommunikasie, dat ek kan leer om beter te luister, dat ek kan leer om myself beter, duideliker uit te druk met mooi en goeie en opbouende woorde. Of daar betree jou kinders op hierdie stadium die tienerfase, en jou gebed is werklik dat jy vir hulle een mooie lewe wil hê, en daarmee saam, dat vir altyd opsigte van romanse en liefdesverhoudings, hulle rein sal wees, dat hulle pornografie sal kan weerstaan. En hierdie is die vyand, wat vandag die meeste lê en loer, om met mening toe te slaan. Hierdie is een vyand, wat nie net dier die poorte inkom nie, maar somme oor die mure ook, en selfs onder dier die mure, somme ooral. En die vraag wat jy as ouer jouself moet vra, en eerlik antwoord, is, wat het poorte het ek opgestel om my kind te beskerm? Waar is die poorte wat ek kan toemaak om die vyand uit te hou? Het ek eerstens filters op my rekenaar, op sy of haar rekenaar? Is al die rekenaars in ons huis op sigbare plekke waar almal dit kan sien en waar almal dit kan gebruik sodat ek kan sien wat my kind op die rekenaar doen? Gaan ek gereeld ook deur hulle fone om te sien met watter webwerwe hulle besoek, waarmee hulle besig is op al die apps? Het hulle televisie in hulle kamers? Het hulle rekenaar in hulle kamers? Het hulle onbeperkte toegang tot die huise wifi in hulle kamers? Watter poorte moet ek begin opbou sodat die muur van seksuele reinheid in my kinders se lewens hoog en sterk gebou kan word? Te vinnig en te maklik neem ons aan, ons moet net die muur begin herbou. Maar as die poorte nie eers gebou word nie, as die gate nie eers toegemaak word nie, gaan ons sukkel om 'n betekenisvolle, blywende verskil te maak deur die muur wat ons opbou. Soos wat jy noukeurig ondersoek, mag jy dalk ook agterkom dat daar dinge is
wat reeds sterk is. Misschien is het jou eie vermoeens, dat jy kom achterkom, hier ek sterkpunte, hier kan ek werk, hierdie kan ek aanhou en voortgaan, en hierdie gaan my help om die poorte sterk op te bou. Misschien kom ek achter, dat ek het mense met kennis rondom my. Ek het mense wat ek ken wat my kan raad gee. Ek het vriende en familie wat my ondersteun, terwyl ek deur hierdie moeilike tyd gaan, en terwyl ons besig is om ons huwelik weer te herstel. En al die sterkpunte is ook belangrik, en jy kom achter, dat miskien is alles nie so sleg as wat ons gedink het nie. Alles moontlikhede wat jy kan gebruik, wanneer jy die tyd neem, om die skade noukeurig te inspekteer. Wat jy gaan achterkom, wat ons het en wat ons kort. Die skade noukeurig inspekteer. Dan kan ons die werklike penarie waarin ons is, erken. Want dalk is het erger as wat jy gedink het. Dalk is die skade groter en het jy meer hulp nodig. Of dalk in die achterkom, dis nie allemaal so erg as wat ons gedink het nie. Daar is toch ook goeie goed. En van hieraf kan jy begin uitwerk wat jy moet doen om op te bou. En jy kan begin sien ook hoe God jou lei deur sy gees. As jou hart opreg is, jou soeke na sy leiding en na sy teenwoordigheid, na sy raad opreg is, sal jou lei deur sy gees. Hy is die wonderbaarlike God wat wonderbaarlike herstelwerk doen. Hy lei ons, hy rig ons en hy bestuur ons in die herstelproses op een wonderbaarlike wonderwerk manier. Ek het eerstaans ervaar in Janus se lewe en wat God besig is om te doen, is absoluut een wonderwerk. Nou in Nehemia se story sien ons tot hiertoe was hy redelik geheimsinnig en hy besef dit ook. Dan kom hy ons in vers 16 en daar staan, die gesagsdraers het nie geweet waarin ek gegaan het en wat ek besig was om te doen nie. Die Judeërs, die priesters, die hoëlei, die leiers en die res wat die werk moes doen, het ek tot op daardie stadium nie ingelig nie. Dis asof Nehemia hier besef, goed, dis nou tyd om ook kaarte te speel met hierdie manne. Hierdie manne gaan saam met my, ek gaan hulle hulp nodig hê, dis tyd dat ek vir hulle alles bekend maak, en dan belei hy amper antieke persconferentie, en nooi allemaal uit, hy sê vir hulle, ek wil vir hulle gesê wat is aan die gang, en dan lees ons vers 17, toe sê ek vir hulle, julle sien die moeilikheid, waarin ons verkeer, dat Jerusalem vervalle lê, en dat haar poorte deur vuur verwoes is. Nehemia praat hier met mense, wat daar in Jerusalem bly, baie van hulle groot dele van hulle lewens, al daar gebly het, want hulle was deel van die eerste of die tweede groep mense wat teruggekeer het. Hulle ken nie die plek goed. En dan kyk die manne rondom hulle raak, terwyl Nehemia sê, sien julle die moeilikheid waarin ons verkeer, en hulle dink by hulself Nehemia, wat bedoel jy? Ons bly ons hele lewens al hier, natuurlik sien ons dit. Ons weet wat hier gebeur het, maar Nehemia se bedoeling is, nee ouwens, julle sien dit nie. Julle sien dit nie meer nie. Julle het hierdie vervallenheid van hierdie stad, die verwoesting, begins aanvaar as die normaal. Dit raak vir julle die agtergrond tot julle dagse bestaan, maar dit is rommel, dit is bourommel. Julle bly en julle het gemaklik geraak met hierdie vernietiging oral rondom julle. Julle woon tussen dit. Toe hulle aanvanklik teruggekeer het na Jerusalem toe, hierdie verwoesting gesien het, daarmee geconfronteer is, was hulle natuurlik enthousiasties om dit te herbou. Maar met verloop van tyd het die enthousiasme weer vervaag. En hulle dit begin sien en begin ervaar as maar die manier wat dit is. En nou vorm dit die agtergrond. Dis maar hoe dit altyd was.
En hulle kinders speel tussen die pynhope wat nog altijd daar was. Hulle maak selfs skoon en hulle hou dit netjies rondom die bourommel. Dit raak die norm waarmee jy maar moet saamleef, want dit was nog altyd so. Nehemia roep as het ware uit, nee, dit was hier nog altyd so nie. En verseker, is dit nie maar die norm waarmee jy moet saamleef nie. En hierin lê die gevaar vir ons almal wat 'n lewe of 'n deel van jou lewe moet opbou en herstel. Die gevaar is dat ons die disfunksie van ons bestaan, waarin ons onsself bevind, mag aanvaar as die norm. Ons raak so gewoon daaraan dat ons dit normaliseer. Hoe ons eet, hoe ons dink ons moet eet, veral oor naweke, hoe baie ons moet eet en drink. En jy dink, dis normaal, maar eintlik is jy besig om jouself dood te eet en te drink. Hoe ons werk met die geld wat ons het, en selfs met die geld wat ons nie het nie, want ons 'n kredietkaart het, en selfs meer as een, so dat ek aan die einde van die maand so bekommerd raak oor die geld wat ek skuld, dat ek geld tussen my kaarte begin rondskuif en allemaal probeer balanseer, so dat ek die bank op 'n manier kan bluf, kan stille, kan gelukkig hou, ek wil my nie plan nie. Nee, dit is normaal, want allemaal doen dit, maar eindelijk is jy besig om jouself in die afgrond in te spandeer, geld uit te gee wat jou dood sal veroorsaak van bekommernisse. Of dan dink jy, ach, dit wat ek nou mee besig is, dit voel nie regtig verkeerd nie. Ja, ek weet, dit is eintlik sonde, maar ach, dit is nie so ernstig. Jy weet, ek het daar nog ook die Bible app op my foon. Ek lees nou een dag die Bybelversie van die dag en ek stuur dit selfs nog vir ander mense aan nog. Maar in alle eerlikheid is jy besig om 'n baie lui, stervende geloof te leef. En jy het dit amper genormaliseer. My navolging van Christus is so gebroken, maar dit is goed genoeg. Nehemia wil eintlik die mense se systeem van leef kom skok. Soos wat hulle wil sê, manne, skrik toch net wakker. Hier is nie hoe julle veronderstel is om te lewe nie. Julle kan nie so voortbestaan en verwag dat dinge goed of beter moet gaan in die toekoms nie. Julle moet met nuwe oë kyk en iets nuuts en anders doen. Die pyn lê nog steeds daar. Die poorte is steeds verwoes. Die mure lê nog vervalle. Maar julle moet dit sien. Julle moet dit werklik raak sien. Die vervalle muur. Die pyn rondom julle. Die disfunksie waarin julle leef. Julle moet dit sien en sê, dit is nie langer meer maar reg so nie. Nehemia wil hê die mense moet besef waar hulle is, sodat hy vir hulle 'n beter prentjie kan skets. Want as leier hier, inspireer hy mense passievol en besef hy die waarde en die belangrikheid daarvan. En daarom sê hy in vers 17, kom ons herbou die muur van Jerusalem, sodat ons nie langer een bespotting is nie. Onthou, wanneer Nehemia hier woorde sê, was hy nog maar net 3 dae in Jerusalem. Hierdie mense vir wie hy dit sê, bly al ongeveer 'n geslag en 'n half hier in Jerusalem. Hulle kon nou dalk gedink het, ag tog, nog een wat wil kom mooi praatjies maak, so dat hy kan gaan kruip, wanneer hy terug gaan kruip voor die koning, oor alles wat hy nou kan sy hier kom doen het. Maar dan, vers 18, lig Nehemia hulle in,
dat die hand van my God goed was oor my. En verder ook oor die woorde van die koning wat hy vir my gesê het. Nehemia wil hê, as hy sê, kom ons bou die muur, hy wil hê hulle moet weet dat hy ernstig is, hy wil hê hulle moet sy hart verstaan, en daarom geef hulle die hele story. Hy vertel vir hulle oor sy broer Ganani, vir wie hulle goed geken het, wat vir hom kon vertel het van die mure wat afgebreek is. Hoe hy hartseer was en gehuil het, en nie eens kon eet nie, omdat hy so ontsteld was. Hoe hy hartseer was in die koningse teenwoordigheid, en hy vir die koning gesê het dat hy sy hulp nodig het. Hy sê eintlik vir hulle, weet jy, ek het my lewe gewaag, so dat jylle hier een beter lewe kan hê. Dis wat op my hart is. Alles het in plek geval deur die werk van God. Niks is te danke aan my en my vermoëns nie. Goeiste, ek is eintlik maar net een gewone ou skinker in die koningse paleis. Ek het niks om dit moontlik te maak nie. Dit is alles Godse werk. God is aan die werk om iets groot te doen. Ons moet saamwerk, want hierdie is die stad van God, waar die tempel van God is, waar hemel en aarde mekaar ontmoet. Ons kan nie langer so leef in hierdie stortingsterrein nie, hierdie vullishoop nie. Ons moet die mure herbou. Sal julle saam met my bou. En dan vers 18, hulle het gesê, ons sal gereed maak en herbou, en hulle hande het gereed gestaan vir die goeie werk. Die ou vertaling wat die Hebreeus hier so letterlik vertaal, sê dit so mooi, daar staan hulle het hulle hande sterk gemaak. So nadat God se hand goed was oor Nehemia, is dit nou die mense wat saamwerk met God en hulle hande sterk maak om die mure te herbou. 'N vuur het in Nehemia gebrand, nie vir sy eie prestasie nie, nie omdat hy graag aansien wou hê tussen hierdie mense nie, dit gaan nie oor sy eer of sy status of sy voorspoed nie, dit gaan vir hom alleenlik maar oor die eer van God en die voorspoed van Godse volk, hier waar hulle bly. Deur sy passie kon hy die mense inspireer om vanaf 'n plek van wanhoop te beweeg na 'n plek van opbou en herstel. Iemand in ons tyd wat dit ook nogal goed reggekry het en steeds reggekry is Blake Makowski. Hy is die stichter van Tom's Skoene. Nou, hy was 'n jong man wat op vakantie was per geleentheid in Argentinië, waar hy 'n klomp kinders gesien het sonder skoene. Hier kinders se voete het allerhande kwale gekry, en hy is so diep in sy hart ontsteld, deurdat hy gesien het, dat daar 'n passievolle vuur in hom aan die brand gesteek is. Hy het geweet, iemand moet iets hieromtrent doen, en toe besluit hy, maar dit sal hy wees. In sy optrede het ander mense ook passievol geïnspireer, nie net om geld te gee nie, maar om deel van sy span te vorm, om te help bou. En hulle het wonderlike werk gedoen, nie net in Suid-Amerika nie, maar reg oor die hele wêreld, en selfs ook in Suid-Afrika. Kom ons kyk gou na hierdie kort stukkie video. Toms didn't start with the idea for a shoe. In fact, it was the absence of a shoe that started it all. Argentina was beautiful. The music, the colors, the food, the people. But as soon as I left the city, I noticed this need. I knew nothing about shoes and very little about giving. But I had a simple idea. What if a for-profit shoe company used giving as its business model? One where for every pair of shoes sold, a new pair would be given to a child in need. One for one. They'd be shoes for a better tomorrow. Tomorrow shoes. So I called them Toms. I remember boxing some of the first Toms at Blake's apartment. We sold 10,000 pairs that first summer, so we gave away 10,000 pairs. 10,000 pairs that protected children from disease and infection,
that completed the school uniform, helping increase enrollment. We gave repeatedly, going back time and time again to the same communities, watching the kids grow up with Toms on their feet. 10,000 became 1 million, 2 million. A spontaneous response to a simple need had evolved into something much bigger than we had expected. We were learning to give by giving, and we were getting some of it wrong. The criticism made us take a closer look at what we were doing, and this led us to a realization. One for One wasn't a corporate policy. It was a movement. We weren't a shoe company at all. We were a giving company. And this changed everything. I was hired to grow the giving department. Now we have an entire team of people devoted to learning how to give better, to take feedback we had received, and to do more. We designed new giving products, winter boots for colder climates, sneakers for play in our city streets. We evolved from just providing aid to supporting economic development. We partnered with factories in Kenya, India, Ethiopia, hired artists to hand paint shoes in Haiti, and made a commitment to produce 1/3 of our giving shoes in local markets. We work with local NGOs to deliver shoes right up to the last mile. But we saw that the communities needed more. They needed wells, prenatal care. There was malnutrition, devastating diseases caused by shoelessness. So we dedicated a percentage of our sales to help and took on podoconiosis as a personal cause, funding clinics devoted to eradicating the disease. Hierdie man, Blake, was geïnspireerd. Het is aangrijpend om te zien hoe een man zijn visie ook ander inspireert om hem te helpen. In 2006, toen die maatschappij gestig is, heeft hij al 100 miljoen spare schoenen weggegeven. Zo blijkt Makowski kon dit niet alleen rechtgekregen. Nooit in zijn leven zou hij het alleen kon wegkrijgen. En daarom moest hij ander zodanig die sy visie inspireer dat hulle by hom wou aansluit en dat hulle by hom sou aansluit. Wat begin het met 'n handjie vol werknemers en 'n man in Suid-Amerika wat sy eie skoene gemaak het, is vandag 'n wêreldwye beweging. En behalwe skoene, vervaardig hulle vandag ook brille, sonbrille, hulle bied mediese klinieke aan en hulle doen gemeenskapsontwikkeling. En alles het begin by Blyk. Een man wat passievol geraak het oor die gebrokenheid en die behoefte van ander. Sy passie was soos 'n vuur binne in hom wat hom gedring het. Die liefde van Christus was 'n vuur binne in hom. Die liefde het gemaak dat hy die gebrokenheid van ander kon raak sien. En hy het ander ook gevra om by hom aan te sluit, om die gebrokenheid van die wêreld te kan regmaak, om te kan opbou, te kan herstel waar al gebrokenheid is. John Wesley het gesê, steek jouself aan die brand met passie en mense sal kilometers ver kom om te sien hoe jy brand. Pragtige woorde eintlik. Mense reageer op passie en enthousiasme, dit bring hulle ook tot aksie. Daar wil hulle sien dat jy glo iets, dat jy leef iets, wil hulle graag daarvan deel wees. Nehemia was passievol, en hy het homself sodanig aan die brand gesteek, dat selfs die heidense koning gesê het, ek is saam met jou, Nehemia, ek is agter jou, wat het jy nodig? So die belangrike vraag is dan, wie ondersteun jou passie? Wie sien passie by jou wat ondersteunbaar is? Wie word deur jou geïnspireer, deur jou passie geïnspireer om by jou aan te sluit, om te gee, saam te werk? Wie maak erns met jou gebedsversoeke in hulle eie gebede? Wie stel belang? Wie gee om? Wie gee vir jou raad? Wie vra vir jou die uitdagende vraag? Wie kom bemoedig jou? Wie voorsien vir jou die nodige hulpbronne? Wie is dit as het ware wat rondom jou kom laar trek? Soos wat jy dalk besig is om jou huwelik te herstel. Soos wat jy deur hierdie moeilike finansiële tyd worstel. Of
in die tyd wat jy tussen werke is, of die tyd wat jy agterkom, ek moet iets doen aan my gesondheid, ek wil graag beter eet, bietjie meer oefening kry, gesonder leefstyl hê, of ek was, of ek het 'n absolute windbol geraak. Ek weet nie nog hoe ek vriende het nie, miskien is dit ook nie regtig vriende nie, mense wat hulle maar net self mooi vir my gedra, maar ek kom agter ek hou nie van wie ek is nie. Hoe kan ek verander? Wie gee nog genoeg om? Om na my te luister en te sê, ons sien die opregtheid, ons sien die passie in jou, om 'n beter mens te wees, om werklik 'n Christelike leefstyl te leef van nederigheid. Ons is agter jou, ons is by jou, ons gee om vir jou, ons is lief vir jou. Wie vergader jou om jou passie te kan ondersteun? Jou passie vir opbou en herstel. Dit is wat jou tot aksie sal laat oorgaan. Mense rondom jou, mense wat saam met jou kan bou. So wie inspireer jy en wie inspireer jou? Wat is jou visie? Mense met 'n duidelike visie inspireer ander mense passievol. En as dit 'n Godgegewe visie is, inspireer dit mense vir ewig. Wat is jou visie? Wat is jy besig om op te bou of te herstel? Wat is die volgende klein treetjie wat jy moet gee? Het jy deeglik geondersoek, geinspekteer, gekyk hoe groot die skade is en gekyk waar is jou sterkpunte? As jy dit kan doen, kan jy voor die Here kom staan en hy sal vir jou die mense rondom jou oprig. Mense wat geïnspireer sal word deur jou passie, omdat hulle die opregtheid sien in jou verhouding met die Here. Mag die Here se verhaal volgende ook so tot elkeen van ons spreek. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vir u kan kom staan met ons gebrokenheid. Dat ons dit nie hoef te probeer wegsteek nie. Dat ons tot u eerlik kan sê, Here, ons sien nog nie eers alles raak nie. Help ons om dit raak te sien. Help ons om nie te vinnig tot aksie te wil oorgaan nie. Maar help ons om ook dat ons nie glad nie tot aksie sal oorgaan nie. Laat ons raak sien alles wat gebroken is en wat aandag nodig het. Here, gee ons dan ook die dapperheid, die manmoedigheid, die vroumoedigheid om te kan oorgaan en 'n eerste klein treetjie te kan gee. Dankie Here dat U die vuur in ons in die brand steek vir dit wat goed is. Dat U vir ons 'n passie gee vir iets waarna ons kan glo. Iets wat ons weet wat kan beter wees deur U teenwoordigheid in ons lewens. Deur U wat die opbou werk doen. Here, daarom kom vra ons ook maar net, Here, help ons om opreg te wees en dat dit ander ook sal inspireer om by ons aan te sluit en ons te help met die gebrokenheid wat ons besig is om op te bou en te herstel in ons eie lewens of dalk dit wat ons weier sien in die wêreld rondom ons, omdat ons ook dit wil opbou en herstel tot U eer alleen. Lei ons hier en Here, gaan ons vooruit deur die Gees. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Kom ons luister na die week se afkondigings soos Anandi dit vir ons uitlig. Liewe gemeente, ons afkondigings vir hierdie week is die volgende. Eerstens baie dankie vir elke liewe bydrae wat tydens hierdie tyd inbetaal word, gegee word. En ons besef dat dit baie kere uit 'n plek van self moeilik gaan kom en ons voel opreg baie dankie sê daarvoor. Dankie dat julle help dat ons kan aangaan met die werk en die bedienings waarvoor die Here ons geroep het. Die besonderhede vir SnapScan en ons bankbesonderhede is op die skerm en jy is welkom om dit te gebruik. Jy kan die verwysing offergawes gebruik. Dan wil ons dankie sê vir elke persoon wat bygedra het finansiëel en met kos tot ons naaste se nood. Die kos het nou Woensdag weer uitgegaan en dankie vir Mariana en Maritale en almal in die span. Regtig baie harde werk doen om hierdie met soveel liefde en deernis uit te gee.
Dan wil ons ook noem dat daar op ons gebedsgroep verskeie kere genoem word van geliefdes wat positief toets met die COVID virus. Ons bid vir elke liewe een van julle. Dankie dat u met ons hierdie name deel. Dankie dat u met ons deel hoe dit met hulle gaan en hou asseblief aan. Laat weet enige van die leraars of die kantoor selfoon. Ons wil graag weet hoe met julle gaan. As iemand in jou familie positief toets of julle het gebede nodig, deel dit asseblief met ons en ons deel dit graag met die gebedsgroep wat regtig 'n ongelooflike groep is wat op hierdie stadium die gemeente ook dra in gebede. En dankie vir elke persoon wat saam bid. Almal wat gebede nodig het. Dankie dat julle ook deelt wanneer dit beter gaan en dat ons daarvoor ook dankie kan sê. Ons noem het sommer vir julle dat ons het al gebede gevra vir Rusoord hierso in ons omgewing en ons bid steeds vir Rusoord. Dankie vir die personeel en vir almal op die bestuur wat daar betrokke is en regtig waar help dat die inwoners so goed as moontlik omgesien word. En ons het ook 'n projek. Jy kan hierdie Vrydag tussen 3 uur die middag en 6 uur die aand by die kerk 'n pakkie kom aflewer. Kontak asseblief die kerkkantoor se selfoon met die besonderhede op die skerm om te sê dat jy ook graag 'n pakkie vir 'n inwoner of 'n personeellid wil opmaak. Natasha hulle sal van die kerkkantoor self vanaf vir jou 'n naam deurgee en ook meer besonderhede van wat jy in hierdie omgee pakkie kan sit. Kom laai dit gerus Vrydag af tussen 3 uur en 6 uur. As jy meer inligting benodig, kontak gerus vir Chris. Dan ook het ons weer 'n Roadhouse Vrydag. Hamburgers en chips en bunny chows. Jo, ek is baie opgewonde oor hierdie bunny chows. Jy kan weer jou bestelling insit soos altyd. Hou gerus ons sosiale media dop vir meer inligting en dan ook ons sal meer besonderhede op ons WhatsApp groepe uitstuur. Dis dan die afkondigings vir hierdie week. Ons hoop jy het 'n lieflike week. Ons hoop dit gaan goed met jou. Kontak ons asseblief indien jy nodig het om telefonies met ons te gesels of oor Zoom, of as jy 'n besoek nodig het van een van die leraars. Ons wil jou regtig graag in hierdie tyd ondersteun. As jy alleen voel, as jy geïsoleer voel, moet dit nie afskryf as dit is sommer net simpel nie. Ons weet dit gaan swaar. Nie net finansieel met van ons nie, maar ook emosioneel met angs en druk wat ons beleef. En asseblief, ons is hier, gesels met ons. Ons bid ook vir jou. Julle met 'n lieflike, lieflike week hê. Kyk uit vir mekaar, bly veilig. Ons sluit dan af vanoggend, jy ontvang die seën. Onthou van die video wat jy ook nog agterna kan kyk van Jando en dan sien ek jy weer oor 2 weke as ons verder gaan met die reeks. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met julle almal.